liefdes van die Here, julle kan julle Bybels oopmaak by Efesiërs hoofstuk 3 verse 1 tot 13. Ons gaan vandag aan met ons studie deur die boek van Efesiërs hoofstuk 3 verse 1 tot 13. En die tema waaroor ek met julle wil gesels vanuit hierdie gedeelte uit is ons glorieryke evangelie. Die glorieryke evangelie van die Here Jesus Christus. Ek gaan sommer die staanspoor uit vir julle vra. Het jy vanochtend nog een diep liggende waardering en oprechte opgewondenheid oor die evangelie van die Here Jesus Christus? Soveel so dat jy steeds bezig is om jou leven op hierdie kostbare boodskap te bou en dat jy selfs bereid sal wees om te lei vir hierdie boodskap. Het jy een waardering en opgewondenheid oor hierdie evangelie? Ek sou so hoop, want het is deur hierdie goeie nuus van Godse reddende genade in Jesus Christus, dat ons gered is, dat ons vergewe is van ons sonde, verlos daarvan, versoen is met die Heilige God, en dat ons ontvang die ewige lewe en die ewige erfenis hierna. Ek sou hoop dat julle intense waardering en opgewondenheid het oor hierdie glorieryke boodskap, die evangelie van ons Here Jesus Christus. Nou, as daar ooit iemand was wat een waardering gehad het vir die evangelie, opgewonde was daaroor, soveel so dat hy sy lewe daarop gebou het, en bereid was om te lei daarvoor, dan was dit die apostel Paulus, wie hierdie eindste brief van die Efesiërs geskryf het. Ek meen, Paulus was die apostel wat God geroep het tot hierdie unieke bediening, namelijk om die evangelie van sy reddende genade in Jesus Christus te verkondig, onder die heidene, die nie-Joodse nasies van die wereld. En terwille van hierdie unieke bediening, hierdie roeping, het hy baie gelei. Ek meen, die Here Jesus het vir Paulus gewaarsku wat hy alles sou moes lei vir hierdie roeping, as apostel aan die nie-Jode. In Handelinge 9 vers 16 byvoorbeeld, miskien onthou julle hierdie gedeelte, net na Paulus se redding op die Damaskus pad, het die Here mos vir Ananias gestuur na Paulus toe, om vir hom te bid, sodat die skille van sy oë afgeval het. En die Here Jesus self het vir Ananias gesê, ek sal vir hierdie man wys wat hy alles vir my moet lei. En Paulus het baie gelei vir die evangelie. Vir alles jy boeke soos 2 Korintiërs hoofstuk 11 lees, dan kom jy dit achter. En nou sit Paulus onder huisarrest en hierdie brief skryf. Maar hy was nie vry buitenkant rondgeloop terwyl hy Efesiërs geskryf het nie. Hy was dit, in die tyd van sy lewe, waarvan ons lees in Handelinge 28 vers 30 tot 31, onder huisarrest in Rome, vir sy verkondiging van die evangelie aan die nie-Jode. En hy skryf hierdie brief. Kyk saam met my na Efesiërs 3 vers 13. Ons lei af dat die Efesiërs gehoor het van sy omstandighede, dat hy besig was om te lei terwille van hulle, om hulle ontwil, en dat hulle was heel moontlik bekommerd gewees oor hom. Kyk wat sê vers 13, daarom bid ek dat julle nie moedeloos word by my verdrukkinge terwille van julle nie, dit is julle eer. Heel waarschijnlijk die rede waarom hy skryf. En dan skryf hy hierdie stuk, hierdie Efesiërs 3 vers 1 tot 13, om aan hulle een perspektief te bied op sy boeie. Dat hulle nie moedeloos sal word, soos hy sê hier nie. Dat hulle nie bekommerd sal wees oor hom nie, maar dat hulle sal verstaan dat sy boeie vir die evangelie is sy eie en ook hulle eer. Het is hulle eer. En wat Paulus vir hulle eintlik wil sê hierso, as ek het in my eie woorde kan opsom, is dat hy is meer as bereid om te lei terwille van die uitnemendheid van hierdie glorieryke boodskap, wat hy getaak was om te gaan verkondig onder die nie-Jode. Nou kom ek lees vir ons Efesiërs hoofstuk 3 verse 1 tot 13 met dit as inleiding. Die apostel Paulus skryf, om hierdie rede is ek, Paulus, die gevangene van Christus Jesus vir julle wat heidene is. Let net op hier, hy sit onder huisarrest, hy is die gevangene van Rome, vir alle praktiese doeleindes, maar kyk wat is Paulus se perspektief op sy boeie, hy sê, ek is die gevangene van Christus Jesus, nie van Rome nie, Jesus het my gevange geneem, my hart
daar die dag toe hy my gered en geroep het as sy apostel. Ek is die gevangene van Christus Jesus vir julle wat heidene, nie jode is. As julle maar net ten minste gehoor het van die bediening van die genade van God wat aan my verleen is vir julle. Namelijk dat God aan my deur 'n openbaring bekend gemaak het, die verborgenheid, soos ek tevore kortliks vir julle geskryf het. Waardeer julle, as julle dit lees, my insig in die verborgenheid of die geheimenis van Christus kan verstaan, wat in ander tye aan die mensekinders nie bekend gemaak is nie, soos dit nou aan sy heilige apostels en profete geopenbaar is, deur die Gees, namelijk vers 6, dat die heidene, die nie-Jode, nou erfgename is en medelede van die liggaam en mededeelgenote aan sy belofte in Christus is deur die evangelie, waarvan ek 'n dienaar geword het, volgens die gawe van die genade wat van God wat aan my gegee is ooreenkomstig die werking van sy krag. Vers 8, aan my, die geringste van al die heiliges, let op sy nederigheid, is hierdie genade gegee om onder die heidene, die nie-Jode, die evangelie van die onnaspeurlike rykdom van Christus te verkondig. En vir almal, al die heidene aan die lig te bring, wat die gemeenskap is van die verborgenheid, wat van alle eeuwe af verborgen was in God, wat alles geskape het deur Jesus Christus. Sodat nou, deur die gemeente aan die owerhede en die magte in die hemele die menigvuldige wysheid van God bekend gemaak kan word. Volgens die ewige voorneme wat hy opgevat het in Christus Jesus, onse Here, in wie ons die vrymoedigheid en die toegang het met vertroue deur die geloof in hom. Daarom bid ek, dat julle nie moedeloos word in my verdrukking, terwille van julle nie, dit is julle eer. Paulus is 'n lang asem hier, so hy sê baie, maar ek gaan dit vir julle opbreek, en ons gaan vandag en volgende Sondag, as die Here wil, en as hy vertoef om te kom, gaan ons kyk na hierdie gedeelte. Vanuit hierdie getuienis van Paulus, wat ons nou gelees het, hier in Efesiërs 3 vers 1 tot 13, leer ons 7 waarhede, waarna hy verwys omtrent die evangelie. Die evangelie waaroor hy so opgewonde was, en waarvoor hy bereid was om boeie te verduur. Ons gaan kyk hier na die 7 waarhede omtrent die glorieryke evangelie van Jesus Christus, sodat jy en ek, luister nou mooi, sodat jy en ek gemotiveerd mag wees tot 'n hernieuwde waardering en 'n hernieuwde opgewondenheid oor die evangelie. Dieselfde waardering, dieselfde opgewondenheid wat ons ook sien in die apostel Paulus wat hierdie woorde geskryf het. Vandag gaan ons slegs na 3 van die 7 kyk. So ek sê volgende week gaan ons na die ander 4 kyk as die Here wil en as hy vertoef om te kom. Voordat ek aangaan, kom ek bid net vir die Here se hulp vir ons om hierdie woord te verstaan. Vader, Here, u woord is so diep, so ryk, so lewendig, so prakties. En ons is dankbaar dat ons weer eens daarna toe kan kom vanmôre. Met die hulp van die Heilige Gees, en ons wil nou vir u vra, Here, verlig ons deur u Gees, dat ons die woord wat hy geïnspireer het mag verstaan, dat ons 'n diepe insig mag hierin, dat ons opgewonde mag wees oor wat u vanoggend vir ons sê deur u woord en Gees. Groei ons deur dit wat ons vanoggend hoor. Maak ons bereidwillig om die knie te buig, Here, en te gaan toepas dit wat ons hoor, asseblief. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Nou goed, die eerste waarheid oor die evangelie, waarna Paulus verwys in hierdie getuienis, het te maak met die oorsprong van die evangelie. Die oorsprong van die evangelie. Luister bietjie wat sê Paulus in verse 2 en 3 van Efesiërs 3. Hy sê, as julle wat heidene is, ten minste maar net gehoor het van die bediening van die genade van God, wat aan my gegee is. Met ander woorde, dit is gegee, hy het dit ontvang. Vers 3, namelijk dat God dit aan my deur 'n openbaring bekend gemaak het. God het dit aan hom bekend gemaak deur 'n openbaring. Met ander woorde wat Paulus hier sê is dat geen mens het die evangelie van Jesus Christus wat ons geglo het tot redding uitgedink nie. Die evangelie is nie die produk van enige mens se verbeelding of sy vindingrykheid nie. Dit is waar van alle valse godsdienste. Alle sektes, alle okkulte in die wêreld.
Dis alles mensgemaakte boodskappe, maar die evangelie van die Here Jesus Christus nie. Die evangelie wat Paulus hierna verwijst ook als die verborgenheid van God, ek sal nou verduidelik wat het beteken, wat hy ook noem die geheimenis van die Here. Dit het sy ontstaan in die hart van God. Wanneer Paulus skryf van die evangelie as 'n verborgenheid, of as 'n geheimenis, dan bedoel hy daai aspek van die evangelie, wat in die verlede, in die Ou Testament, nie bekend was nie, maar nou met Jesus' eerste koms bekend geword het, namelijk, dat nou die nie-Joodse gelowiges van die hele wereld, saam met die Joodse gelowiges, deel van Godse nieuwe volk is, in Nieuwe Testament tye, onder die nieuwe verbond, namelijk sy kerk. Paulus sê vir hulle hierso, ek het vers 3, as julle net saam met my kyk hierso, hy sê, God het die evangelie deur die openbaring aan my bekend gemaak, die verborgenheid, soos ek tevore kortliks geskryf het. Nou, dis nie dat hy tevore 'n brief vir hulle geskryf het omtrent dit nie, soos hy tevore kortliks in hierdie einste brief vir hulle geskryf het. Hy verwys na die teks wat ons laas week behandel het, Efesiërs 2 vers 11 tot 22, waar hy verduidelik het hierdie openbaring van die evangelie wat verborgen was in die Ou Testament. Maar wat nou bekend gemaakt is, namelijk dat nie-Joodse gelowiges nou saam met Joodse gelowiges een gemaakt is, een nieuwe mens, een nieuwe lichaam. Julle onthou, ek het vir julle verduidelik. Saam deel van Godse volk op aarde, die kerk. En het is hierdie evangelie dan wat Paulus sê, wat hy van God ontvang het deur openbaring. Hierdie evangelie het sy oorsprong in God se hart. Kom, ek illustreer het vir julle. Ek weet nie hoeveel van julle is lief vir name brand klere nie, soos Nike of Adidas. Meeste van ons, soos ons, koop dit nie, dit is net peperduur. Ons gaan liever af na die Chinese winkel toe en koop die namaaksels, ne? Een paar Adidas tekies. Jy weet, as jy vinnig daarna kyk, al ek het as jy moet sê Adidas. Maar, nou net so, is daar baie namaaksels van die evangelie in die wereld. Baie valse weergawes daarvan, wat gepropageer word deur die valse godsdienste van die wêreld, die sektes van die wêreld, die okkulte van die wêreld. Maar daar is net een boodskap wat sy oorsprong in die hart van God het, en dit is die evangelie van Jesus Christus, wat vir ons opgeteken is in die Bybel. En omdat dit die enigste boodskap is wat sy oorsprong in die hart van God het, is dit eg. Dis eg. By wyse van toepassing, ons hoef nooit te twyfel in die egtheid van die evangelie van die Bybel nie, die suiwer ware evangelie nie, want dit het sy oorsprong in die hart van God. En omdat dit eg is, is dit 100% geloofwaardig. Dit is 100% betroubaar. En ons hoef ook nooit bang te wees dat ons iemand op 'n dwaalspoor gaan lei of gaan mislei as ons hierdie evangelie aan hulle verkondig nie. Omdat dit eg is, omdat dit geloofwaardig en betroubaar is, sal niemand beskaam staan op die laaste oordeelsdag wat dit aanneem en glo in Jesus nie. Niemand. Dis wat Paulus ook vir ons skryf in Romeine 10 vers 11. Niemand wat in hom glo in Jesus sal beskaam word nie. Niemand. Dan 'n tweede waarheid omtrent die evangelie. Ons het nou gesien, die eerste waarheid wat Paulus meedeel hierso, omtrent die evangelie is die oorsprong daarvan. Die evangelie is die oorsprong in die hart van God. Een tweede waarheid oor die evangelie het te maak met die verstaanbaarheid daarvan. Die verstaanbaarheid van die evangelie. Lees weer saam met my verse 3 en 4 van Efesiërs 3. Dit sê, Paulus sê, God het aan my die evangelie deur 'n openbaring bekend gemaak, wat hy noem die verborgenheid, soos ek tevore kortliks vir julle geskryf het, in Efesiërs 2 vers 11 tot 22, waardeer julle vers 4, as julle dit lees, my insig in die verborgenheid van Christus kan verstaan. Wat Paulus hier sê is, dis nie net die geleerdes in Efese wat die evangelie sal verstaan nie, dis nie net 'n klein groepie intellektuele elite wat het gaan verstaan nie, hy sê vir die hele kerk, as julle dit lees, sal julle my insig in hierdie evangelie boodskap verstaan. Die evangelie is nie net vir die geleerdes nie, dis nie net vir 'n klein groepie intellektuele elite nie,
Dit is wat die skrifgeleerdes in Jesus' dag gedink het. Hulle het gedink die gepeupel sal nie die evangelie kan verstaan nie. Ons moet het vir hulle vertolk. Dieselfde het die Rooms-Katholieke kerk gedink in die middeleeuwe. Die gepeupel sal nie die evangelie verstaan nie. Ons moet die woord aan hulle vertolk. En beide van hulle het het verkeerd vertolk, omdat hulle op hulle intellect staat gemaakt het. Amen. Die evangelie is juist bedoel vir die eenvoudiges. Dis juist bedoel vir die eenvoudiges. Nie vir die geleerdes en al die wat dink dat hulle intellektuele elite is nie. Deur die verlichting van die Heilige Gees is die evangelie verstaanbaar, selfs vir 'n kind. As 'n teks wat oom Niels lief is om aan te haal, Jesus se gebed in Lukas 10 vers 21. Jesus het gebid en gesê, dankie Here dat u dit verberg het vir die wyses, die slimmes, die verstandiges, kwansys. Ek dank Here dat u dit geopenbaar het aan die kindertjies, die eenvoudiges met ander woorde. Kom ek illustreer dit. Ek meen, dink net aan die apostels, die wat die Here heel eerste verkies het om hierdie evangelie boodskap na sy hemelvaart in die wêreld in te vat en te gaan verkondig. Was hulle wyses, verstandiges, geleerdes en intellektuele elite? Nee, dit was vissermanne, dit was tollenaars, dit was gewone arbeiders, eenvoudige mense. Of as ek my vrou as 'n illustrasie kan gebruik, Esther, sy het toe sy 6 jaar oud was, vanaf die Here, deur die verligting van die Gees, 'n verstaan van die evangelie ontvang, en positief gereageer daarop, deur die werking van die Heilige Gees in haar hart. Sy het tot bekering gekom, geloof in Jesus geplaas en sy is as 6-jarige kind gered. Nou sê vir my die evangelie is te eenvoudig, ag te ingewikkeld om te verstaan. Dit is verstaanbaar. By wyse van toepassing, ons hoef daarom nie bang te wees om onsself te verdiep in 'n studie van die evangelie, in die woord nie. Omdat ons dink dalk dit is bo my vermoë om te verstaan nie, nee, glad nie. Om die evangelie te verstaan, kort ons nie 'n hoë IQ nie. Wat ons kort om die evangelie te verstaan, is die Heilige Gees, wat in ons woon, wat deur wedergeboorte ons geestelik lewend gemaak het, en ontvanklik gemaak het vir God. Hy wat die waarheid van God aan ons verlig, sodat ons dit kan verstaan. Hy wat ons help om positief te reageer daarop, met 'n lewe van daaglikse bekering en geloof. Ons het die Gees nodig, om die evangelie te verstaan. Nog 'n toepassing, omdat die evangelie verstaanbaar is vir almal, doen ons hier by Bethel Baptiste Kerk, in ons sonnaskool, leer ons die kinders van so vroeg as moontlik af, die evangelie waarheid, met die hulp van die Heilige Gees. En ek wil vir julle, wat ouers is, wat grootouers is, selfs wat ouer boeties en sissies is, aanmoedig, skerp by julle kinders van so jonk as moontlik die evangelie waarheid in, met die hulp van die Heilige Gees. En dit kan julle doen deur huisgodsdienste te hou, dit kan julle doen deur stilte tyd met julle kinders te hou, voordat hulle gaan slaap in die aande. Soos wat julle, wat sê Deuteronomium 6 vers 6 tot 9, as jy op die pad is, as jy sit, as jy staan, oral waar jy is, skerp dit jou kinders in. Die evangelie is verstaanbaar. Dan 'n derde waarheid oor die evangelie, wat Paulus hier aan raak, het te maak met die volledigheid van die evangelie. Die volledigheid van die evangelie. Kom ons lees saam vers 5. Paulus skryf oor die evangelie wat in ander tye aan die mensekinders nie bekend gemaak is nie, soos dit nou aan sy heilige apostels en profete geopenbaar is deur die Gees. Paulus verwys basies met hierdie woorde na die feit dat die evangelie in Ou Testament tye progressief openbaar was. Met elke verbond wat God gesluit het, sy verbond met Abraham, sy verbond daarna met Israel deur Moses, sy verbond daarna met David. Met elke verbond het God 'n bietjie meer van die evangelie geopenbaar. Tot en met die eerste koms van Jesus Christus, soos Paulus sê, nou het God die volle evangelie bekend gemaak aan sy heilige apostels en profete van die eerste eeu, hulle wat dit vir ons neergepen het in die Nuwe Testament van die Bybel. Kom ek illustreer dit. Dis soos om 'n lening uit te neem wanneer jy 'n huis of 'n kar gaan koop. Elke maand betaal jy 'n bietjie meer van daai lening af, né? Soos elke maand word daai lening meer afbetaal, meer afbetaal, meer afbetaal tot en met daai laaste paaiement wat jy betaal en die lening volledig afbetaal is. Nou dit is dieselfde idee.
Die evangelie was nie in die verlede geopenbaar, soos nou nie. Die finale paaiement het eers gekom met Jesus' eerste komst. Het God het geopenbaar, die laaste paaiement van die evangelie het ons ontvang, kan ek sê, deur die eerste eeuwse heilige apostels en profete, soos Paulus hier skryf. Nou wil ek weer hier toepassing maak. Omdat die evangelie volledig is, soos ons dit het in die Bybel, hoef ons nie bang te wees dat het op een of andere manier onvolledig is, of dat daar nog moet bijgevoeg word in die toekomst nie, glad nie. Daar sal niks bijgevoeg word nie. Ons hoef ook nie bang te wees dat ons die prijs gaan mis, omdat daar dalk iets was dat ons nie van geweet het nie. Nee, die evangelie is volledig, en omdat het volledig is soos ons het opgeteken het in die Bybel, of soos dit vir ons opgeteken is in die Bybel, is het al genoegsaam om ons wys te maak rakende geloof en lewe. Nog 'n toepassing wat ek hier wil maak, omdat die evangelie volledig is, soos God het gegee het deur die heilige apostels en profete van die eerste eeuw, soos het vir ons opgeteken is in die Bybel, omdat dit die echte volledige evangelie is, moet ons verwerp as vals alle ander weergawes van die evangelie, wat nie strook met die evangelie soos dit vir ons in die Bybel opgeteken is nie. Evangelies wat nie die suiwer waar die evangelie is nie. Nou praat ek van die health, wealth and prosperity evangelie, ne? Die voorspoed theologie boodskap. Of ek praat van die alle paie lei na Rome boodskap, wat leer dat, ach, alle godsdienste, jy weet, soek maar na dieselfde wese, net op hulle eie manier, en op die ou end gaan almal toch by God uitkom. Wat het Jesus geleer? Johannes 14 vers 6, ek is die weg, onthou bepaalde lidwoord, die weg, die waarheid, die lewe. Niemand kom na die Vader toe, behalwe deur my nie. Handelinge 4 vers 12 sê ook, daar is geen naam gegee onder die hemele, waardeur iemand gered kan word nie, behalwe die naam Jesus Christus. Ons het 'n eksklusiewe geloof. Alle paie lei nie na Rome nie. Dis 'n valse evangelie wat ons uit die hand uit moet verwerp. Ook, verwys ek na 'n boodskap soos die Jesus Plus boodskap, wat ook 'n valse evangelie is, wat sê, geloof in Jesus is nie genoeg om gered te word nie. Jy moet Jesus' verlossingswerk aanvul met jou eie goeie werke, van wetsonderhouding, of sabbatsonderhouding, of wat ook al. Besnijdenis was in die eerste eeuwe groot ding gewees. Nee, hierdie evangelies, of weergawes daarvan, moet ons uit die hand uit verwerp, want het strook nie met die evangelies as ons het ontvang het in die woord nie. Ek gaan ons boodskap vandag afsluit, omdat ons nagmaal gehad het, het ek so bykie korter, besluit om 'n korter asem te wees vandag. Die Heere het ons vandag attent gemaak, geliefdes, en luister nou mooi, op drie waarhede rakende hierdie glorierijke evangelie van Jesus, die pen van die apostel Paulus. Ons het geleer dat die evangelie het sy oorsprong uit die hart van God uit, en daarom is dit die enigste echte, geloofwaardige, betrouwbare boodskap, waardig om aan ander ook verkondig te word ter wille van hulle redding. Ons het geleer, die evangelie is verstaanbaar vir almal, dit is eenvoudig, dit is bo niemand se vermoë om te verstaan nie, en ons kan daarom vooral dit by ons kinders inskerp van die jong ouderdom af. As ook, die evangelie is volledig, soos ons het ontvang het in die Bybel, soos het opgeteken is vir ons hierso, daar mag niks bygevoeg word nie, daar mag niks weggeneem word daarvan nie, en ons moet verwerp alle weergawes wat nie strook met hierdie echte weergawes nie. Want het kom by die evangelies, gooi maar die Adidas tekkies weg, en hou by die Adidas. Mag die Here hierdie oordenkinge gebruik, om julle te motiveer tot 'n herniede waardering, tot 'n herniede opgewondenheid oor die evangelieboodskap, dieselfde opgewondenheid en waardering wat ons sien in die apostel Paulus, wat hierdie gedeelte geskryf het. Amen.